Hartelijke goeie naand, hier van my kant af, Prof. Pieter van Wyk. Ek is baie, baie dankbaar teenoor die Here dat ons weer vanavond kan saam kuier in ons groepie, hart tot hart, en net so van ons hart tot hart met mekaar gesels, en mekaar bemoedig, en mekaar net aanmoedig om vast te hou aan die Here, ten spuite van die situaties waarin ons onszelf bevind wereldwijd. Dis nie net een lokale probleem nie, ons sit in een probleem wereldwijd, en ons weet nou mos dat die tekens van die tye vir ons duidelijke aanduiding gee, dat die wereldse tyd is bezig om uit te loop. Jezus Christus is op pad aarde toe, en dit is een verwachting wat in ons harte brand vir jare. En weet jy wat is toch al vir my opvallend, dat nou dat ons sien, dat die dag van die Here nader kom, nou is allemaal bekommerd, en allemaal is bang, en allemaal weet niet wat gaan gebeuren nie, maar ons bid al jaren, Jezus kom haal ons, Jezus kom terug aarde toe, nou sê op pad terug, en ons kan het zien, want die tekens van die tye sê ons baie duidelijk, en nou is ons bekommerd, en nou is ons bang, en nou weet ons nie wat vir ons wacht nie, maar ons weet als kinders van die Here, daar wacht vir ons een eeuwige heerlijkheid, een eeuwige alles oortreffende heerlijkheid saam met Jezus tot in alle eeuwigheid toe. Ons leef in opgewekte tye, baie, baie wonderlijke tye, want ons gaan Jezus sien kom. Halleluja! Ek is opgewonden om vanavond verder met jou te gesels oor daar die baie interessante onderwerp wat ek en jy gisteraand mee begin het, en dit was ken die Heilige Gees. Ken die Heilige Gees. Ek meen, hy is toch die meest belangrijkste persoon op aarde vandag, en hy moet ons lei, hy moet ons neem, hy het een speciale werk op aarde, hy doen ook een speciale werk op aarde, hy is hier om een specifieke rede, hy is hier met die doel om Jezus Christus te verheerlik, en ek denk dit is baie belangrijk dat ek en jy dit sal verstaan, waar die Gees van die Here werk, en waar die Heilige Gees teenwoordig is, moet ek en jy altyd onthou, maar altyd onthou, dat, soos ek gisteraand vir jou gesê het, een toets of dit die Heilige Gees is wat leiding gee, of dit die Heilige Gees is wat werk, is daar een baie spesifieke toets wat ek en jy moet neem, om te sien of dit wel die Gees van die Here is. Want die Bybel waarsku ons as baie valse geeste wat in die wêreld ingaan om, as dit ook moontlik was, die uitverkorenes van God te mislei. So ons moet die Heilige Gees ken. Anders sal ons enige ding glo wat ons hoor en dink dis die Heilige Gees. En ons moet baie versigtig wees in hierdie uur, vanaand nou, om nie al die geeste te glo nie, maar die geeste op die proef te stel, soos die apostel Johannes ons ook vermaan om te doen. Ons moet die Gees ken. Ons het gisterand geleer, nommer 1, dat die Heilige Gees nooit buiten die waarheid beweeg nie. Nooit nie. Absoluut nooit nie, want die Bybel sê in Johannes 16 vers 13, maar wanneer hy gekom het, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Wat is waarheid? Johannes 17:17 sê dit baie duidelik, Vader, heilig hulle in u waarheid, u woord is die waarheid. So die Heilige Gees sal altyd, en ek wil hê, jy moet dit onthou, altyd binne die grense van die woord, werk, funksioneer, manifesteer en optree. Nooit buiten die woord nie. Nooit, maar nooit buiten die woord nie. Ons weet nou, dat die Heilige Gees is die kroonbelofte van die nuwe verbond. Prys die Here se soete naam. Daarom stel ek belang om hom te leer ken. Ek wil hom ken, want hy is 'n persoon. Hy is 'n persoon. Daar's persoonlike attribute aan hom toegeken en word aan hom toegeken in die Bybel, en ons gaan baie van daardie attribute leer ken in hierdie program Hart tot Hart. En ek wil hê ons moet verstaan. Al my mensies moet verstaan hoe belangrik dit is om die Heilige Gees te ken. Ons het nou gisteraand gehoor, en gaan dit nou weer herhaal, want hy moet diep in jou hart in brand, as ek het so mag uitdruk. Die Heilige Gees sal nooit buiten kan die waarheid beweeg nie.
maar nooit nie. Soos in nooit nie. Sal nooit, jy sal nooit een Bybel buite Bybelse openbaring kry nie. Jy sal nooit een Bybel buite Bybelse leiding kry nie. Nooit nie. Nooit. Die Heilige Gees is die Gees van die waarheid. Hy sal ons in die hele waarheid lei. En die tweede toets, wat baie belangrijk is, en ek wil het vir julle sê, baie belangrijk is, waar daar eer aan mense toegesê word, en wanneer die prediker meer belangrijk geword het as Jesus Christus, en daar meer lig op hom geplaas word, en hy is die beste, en hy is die mooiste, en hy is die rijkste, en hy preek die beste, en hy doen, en hy, en hy, en hy, daar die oomblik, wanneer jy hoor, dat daar die prediker homself promoveer, en die aandag op hom vestig, is die werking daar, nie van die Gees van die Here, Here nie. Waar mense verheerlik word, deur mense opgelig word, opgehef word, verheerlik word, geëer word, is het nie die Here se Gees wat daar werk nie. Ek wil jy moet dit verstaan. Ek wil jy moet dit verstaan, want ek hoor wat die prediking van baie is. Ek luister wat die prediking van baie is. My dit en my dit en my dit en my dit nie. Ek en jy as Christen hier op aarde het een doel, en dit is om Jesus Christus te verheerlik, hom te aanbid, hom te volg, hom eer te bring, hom te loof, hom te prys. Hy is die verlosser van die siel. En ons moet baie versigtig wees. Die Bybel sê vir my, en hierdie is 'n toets, ons gaan nou weer daaroor praat, maar ek wil het vanavond vir jou sê, hierdie is 'n toets, die Bybel sê in Johannes 6 vers 14, hy sal my verheerlik. Die Heilige Gees verheerlik nie mense nie. Die Heilige Gees plaas nie mense op een troontjie nie. Die Heilige Gees lig nie mense op nie. Jesus het gesê, as ek van die aarde af opgelig word, sal ek die mense na my toe trek. As die prediking nie mense na Jesus toe neem nie, plaas ek een vraagteken oor daar die prediking. Jou prediking, jou getuienis, jou lewe moet getuig, en alles wat jy doen of sê, moet lei tot Jesus Christus se verheerliking. Niemand anders is in nie. Jesus se verheerliking. En ek het 'n baie goeie rede kom ek hierdie twee punte so uitlig, waaroor ek en jy praat. Ek het 'n baie goeie rede, want dis die eerste twee stukkies kennis wat ek en jy moet leer van die Heilige Gees. Absoluut moet ek en jy dit weet. En ek wil hê jy moet dit altyd onthou. Toets die geeste. Toets of hulle kragtens die woorde van Jesus Christus, die evangelie van die apostel Paulus, of hulle kragtens daardie evangelie preek. Jy weet, is 'n baie gevaarlike ding in hierdie laaste dae waar in ons lewe. Want 'n mens kan 'n ander evangelie verkondig dan wat die apostel Paulus verkondig het. Ek weet nie of julle dit weet nie, maar dit is beslis so. Paulus waarsku ons inteendeel dat ons moet asseblief nie toelaat dat 'n ander evangelie aan ons verkondig word nie. Die evangelie wat hy verkondig het is die enigste ware evangelie, en ons moet baie bedag wees dat ons nie onsself sal het weglei tot 'n ander evangelie nie, alhoewel daar geen ander evangelie is nie, maar toch word mense mislei en verlei na 'n ander evangelie toe. En het is vir my baie, baie belangrik dat ek en jy nie achter 'n ander evangelie sal aanloop nie, of achter 'n ander Jesus sal aanloop nie. Die apostel Paulus waarsku ons daarteen, en ek wil toch net vir jou sê vanaand, is dat ek uit my hart uit vir jou wil sê vanaand, is dat ek en jy moet waaksaam wees in hierdie uur, want die Heilige Gees sal ons lei. Die Heilige Gees sal ons lei.
Die Heilige Gees sal ons lei. Ek gaan dit aanhouden sê, tot het diep in jou hartjie insink. Die Heilige Gees sal ons lei. Ons het definitief hier die versekering nodig in ons leven, dat dit wat met ons gebeur, in en deur ons gebeur, dat ons sal verstaan, dat daar is net een evangelie, en dis die evangelie van Jesus Christus die Here. Die Heilige Gees lei in die waarheid. Kom ek lees vir jou wat sê die woord in 2 Korintiërs 11 en ek lees vers 4. Want as iemand kom en een ander Jesus verkondig as wat ons verkondig het, of as een ander gees ontvang as wat jylle ontvang het, of een ander evangelie as wat jylle aangeneem het, laat hulle dit goed geval. Paulus sê, daar is mense wat een ander Jesus verkondig. Daar is mense wat een ander evangelie verkondig. En as ander mense wat een ander gees ontvang as die Heilige Gees. Daarom is het vir my so belangrijk, en ek sê dit eintlik in benauwdheid, dat het vir my so belangrijk is, dat ek en jy in hierdie uur, waar die misleiding so geweldig groot is, dat ek en jy die Heilige Gees sal leer ken. Die Heilige Gees sal herken. En daarom sê ek vir jou, die twee dinge is belangrik. Die Gees van die Here, Here, lei net binnen in die woord. As iemand in jou kom, en dis nie Bybels wat hy nou vir jou probeer vertel, of met jou wil doen, of oor jou wil doen, of saam met jou wil doen nie, dan sê vir hom, stop! Ek kry dit nie in die evangelie nie. Dit wat jy nou verkondig is een ander evangelie. Dis nie die evangelie wat Paulus verkondig het of Jesus nie. So asseblief breek van my leven af weg. En dis belangrijk dat jy jou sal beskerm in hierdie uur. Maar die Heilige Gees is so groot. Hy is so wonderlik. Hy is so lieflik. Hy is so krachtig. Hy is so almagtig. Die oomblik as ek en jou toelaat in ons leven, het ons 'n vriend vir ewig, het ons 'n leidsman vir ewig, het ons 'n parakletos vir ewig. Hy is kostbaar, vir my is hy kostbaar, daarom sê die apostel Paulus in Efesiërs, bedroef die gees van God nie, ons moet nooit die Heilige Gees bedroef nie, want hy is liefdevol, hy is wonderlik, hy is wonderlik, en ons het nodig om hom te waardeer uit die diepte van ons hart uit, en die Vader ewig dankie te sê, dat hy in die plek van Jesus gekom het om ons te leer en ons te lei in die hele waarheid, en dat ons sal weet, dat hy het gekom, om Jesus te verheerlik, halleluja, maar daar waar ons verstand opgehou het was hier, en dit is die volgende, die Heilige Gees, werk in twee areas, van die heelal, ek wil sê heelal, dat jy kan verstaan, in die eerste plek, is die Heilige Gees besig in die wêreld. Ja, jy het reg gehoor, in die wêreld. En die tweede plek is die Heilige Gees besig in die kerk. In die kerk. Nou kom ons kyk, wat is die spesifieke werkinge van die Heilige Gees in die wêreld? Wat doen die Heilige Gees op aarde onder alle mense? Onder alle mense werk hy in die wêreld. Kom ek lees dit vir jou, en ek wil jy moet dit onthou, want dit gaan 'n baie groot verskil maak, as jy hierdie waarheid ken, op die einde van die dag, gaan dit vir jou deure oopmaak in die geloof, as jy precies weet, wat se werke doen die Heilige Gees, in my lewe, in jou lewe, en in die wêreldse lewe. Amen, kom ons hoor, wat sê die woord van die Here. Het jy julle Bybels gereed? Is jou Bybel oop? Ek hoop so. Kom ek lees saam met jou Johannes 16 en ek lees vanaf vers 7. Ons het dit nou die dag so behandel, onthou julle. Hy sê, maar ek sê julle die waarheid. Dit is vir julle voordelig dat ek weggaan. Want as ek nie weggaan nie, sal die trooster nie na julle kom nie. Maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. En as hy kom, nou moet jy baie mooi luister hoor, asseblief, jy moet baie mooi luister, jy moet jou Bybel oopmaak nou, waar ek nou vir jou gaan lees hoor, luister nou baie mooi, as hy kom, dis die Heilige Gees, sal hy die wêreld oortuig
van zonde. Ek wil jy met iets hoor vanavond. Daar staan nie, hy sal die kerk oortuig van zonde nie. Daar staan, hy sal die wereld oortuig van zonde. Hou die gedachte vast. Dan komt die Bijbel en hy sê, een van gerechtigheid, een van oordeel. So hy doen drie dingen in die wereld. Eén, hy oortuig van zonde. Twee, van gerechtigheid. En drie, van oordeel. Hoekom sê ek, dis die werking in die wereld, onder baie mense? Het jy agtergekom dat mense, baie keer in jou teenwoordigheid, as hulle iets doms aanvang, dan kom hulle naar jou toe en dan sê hulle, hulle is jammer, hulle het nou iets verkeerds gedoen. Jy het dat nie eens gesien nie, maar daar kom een oortuiging oor die persoon, dat hulle nou in jou teenwoordigheid iets verkeerd gedoen het, maar is eindelijk in jou teenwoordigheid nie, dis in Godse teenwoordigheid, want die geest van die Heere, Heere is in jou. En die geest oortuig die man, hy het nou sonde gedoen, en hy kyk rond, en hy is bang iemand sien hom, dan maak hulle verskoning, baie vinnig. Maar kom ons kyk, wat sê die Bijbel verder? Die Bijbel sê dan verder in vers 8, en nou moet jy baie mooi luister. Hy sê, as hy kom, sal hy die wereld oortuig, van sonde, gerechtigheid en oordeel. Hoor nou mooi wat sê vers 9. Van sonde, omdat hulle in my nie glo nie. Van sonde, omdat hulle in my nie glo nie. Goed, dan wil ek jou vraag vra. Glo jy in Jesus Christus die Here? Glo jy dat God hom uit die dode opgewek het? Glo jy dat hy gekom het om te soek en te red die wat verloren is? Glo jy dat hy aan die rechterhand van die Vader is en vir ons intree? Glo jy dat sy bloed reinig van alle sonde? Glo jy? As jou antwoord ja is, dan is jy mos nie deel van die wereld nie. Dan is jy mos nie deel van die wereld nie. Amen. Dan is jy mos deel van die kerk. Dan sê ons deel van die lichaam, dan sê ons deel van die uitverkorenis van die Almachtige. Waar werd die Heilige Geest, waar oortuig hy van sonde in die wereld, hoekom doen hy dit? Omdat hulle nie in hom glo nie. Omdat hulle nie in hom glo nie. Daarom doen hy dit. En dan oortuig hy hulle van gerechtigheid. Gerechtigheid. Omdat ek na my Vader gaan en julle my nie meer sal sien nie. En van oordeel, omdat die owerste van hier die wereld klaar geoordeel is. Een wonderlijke werking van die Here se gees in die wereld. Jy kan maar dophou. Jy kan maar dophou. In die wereld, hoe werk die Here daar? En hoe oortuig hy mense van sonde? Hoe oortuig hy mense van sonde? Omdat hulle nie in God glo, as hulle in jou teenwoordigheid kom, as jy begin getuig van Jesus nie. Hoekom dink jy hardloop hulle weg? Hoekom dink jy kruip hulle vir jou weg? Want die gees van die Here, Here wat in en op jou is, oortuig hulle van hulle sondige lewe. Daarom kom hulle nie naar die licht toe nie. Hulle haat die licht. Hoor wat sê Jesus. Halleluja. Hoor wat sê Jesus. En ek wil jy, ons moet het weet, ons moet het hoor. Ek wil jy, ons moet het hoor. Man, ek is so blij dat ek Jesus Christus ken. Halleluja. Is dit nie waar nie? Is jy ook blij? Jy ken Jesus Christus. Prys die Here. Hulle wil nie naar die lig toe kom nie, want die lig oortuig hulle van hulle sonde. En dis wat die Bybel sê. Hy sê dit baie duidelik. So, ek wil jy moet weet dat ons getuienis oortuig hulle van sonde. Want die gees van die Here is in ons. Die gees van die Here is in ons. En daarom wil hulle nie in die lig toe kom nie, want hulle boosheid is groot. Hoor wat sê die Here Jesus, Johannes 3, ek lees vanaf vers 19, en dit is die oordeel, hoor nou mooi, en dit is die oordeel, dat die lig in die wereld gekom het, en die mense die duisternis liever gehad as die lig, want hulle bose werke was boos,
Want elkeen wat kwaad doen, haat die lig en kom nie na die lig toe nie, dat sy werke nie bestraf mag word nie. Maar hy wat die waarheid doen, kom na die lig, sodat sy werke openbaar kan word, dat hulle in God gedoen is. Die gees van die Here is die gees van waarheid. Is dit nie waar nie? Die werke wat die Heilige Gees in ons doen, en die werke wat ons doen, doen ons in die lig, en ons doen het in waarheid. Daarom is ons in die lig. En ek is opgewonde vandaan, want die lig Jesus woon in ons. Halleluja. Goed, ons het nou geleer, waar werk die Here se Gees? Die tweede plek is, dat die Heilige Gees in die kerk werk. In die kerk werk. Wonderlik. Ek is so blij om dit vir jou te kan sê, dat waar die Gees van die Here is, daar is die verheerliking van Jesus Christus. Die Gees van die Here, die Heilige Gees, is in ons midde met een baie spesifieke, ek kan amper sê, opdrag en missie. Hy is hier om ons te help. En daar is 16 verskillende werkinge van die Heilige Gees binnen in die kerk. 16 van hulle. En ek gaan al 16 hierdie werkinge met jou bespreek en met jou deel. Want ek wil hê, uit die diepte van my hart uit, jy moet die Heilige Gees ken. Jy moet weet, waarom is hy hier? Jy moet weet, wat is sy doel met jou? Jy moet weet, wat sy werking doen hy, terwyl jy slaap. Ja, jy het nie geweet nie, ne? Jy het nie geweet dat die Heilige Gees slaap nie, hy slaap nie. Hy werk hier binnen in ons. Hy doen een fenomenale werk hier binnen in ons. En ek gaan jou dit leer, nie baie daar van hierdie dag af voor en toe nie, gaan ek in hierdie pad stap nie. En ek wil vanavond vir jou sê, liewe kind van die Here, die Heilige Gees is belangrijk om te ken. Hoekom? En ek gaan afsluit met die vers, want anders gaan ek julle die heel nacht bezig hou, maar ek wil môre aan, as die Here my lewe spaar, wil ek aangaan met hierdie boodskap. Maar, hoekom? En ek wil het aanhoudend vir jou sê, deur al die aande wat voor ons lê, met betrekking tot die boodskap, ken die Heilige Gees. Daar is 'n baie belangrike rede, waarom ek en jy die Heilige Gees moet ken. Romeine 8 vers 14, jy moet hom eintlik hardop achter my aan sê, dit moet deel word van jou dagelikse mondering. Goed, hier is nommer 1, Johannes 8 vers 14, ach Romeine 8 vers 14, ek kyk nou na Johannes en dan lees ek verkeerd, Romeine 8 vers 14, want, sê dit hardop achter my, want, allemaal wat, deur die Gees van God gelei word, die is kinders van God. Dit gee ons identiteit. Dit gee ons identiteit. Die Gees lei my. Daarom is ek 'n kind van God. Maar, ek wil het 'n maar sê, ons moet die leiding van die Heilige Gees ken. Anders te gaan ons die spoor buister raak. Dan kan enige misleidende en verleidende en duivelse gees ons kom rondlei en ons dink ons is nog op pad na die ewigheid toe saam met Jesus, dan is ons al lank al van die spoor af. Soos dit in die geval is met sommige mense se lewe. En dis hartseer. En weet jy hoekom verdwaal mense in die Bybel? Weet jy hoekom verdwaal mense in die geloof? Omdat hulle nie die Heilige Gees ken nie. En hulle nie die woorde van Jesus ken nie. Hulle ken nie die hele waarheid nie. Ons het gisterand lang daaroor gepraat. Voer gesprekke met Jesus. Leer sy woorde. Onthou wat hy vir jou gesê het. Amen. Ja. So dit is nommer 1. Want die almal wat deur die Gees van God gelei word, die is kinders van God. Dan onthou net een ding. Die Gees van die Here lei ons in die waarheid. Kan jy nou sien hoekom belangrik is dit? As ek sê ek word in die Gees gelei, sal het altyd in die waarheid wees. Nou voor ek afsluit wil ek vir jou ietsie sê.
waar die geest van die Here lei, sal dit altyd uitloop op die redding, die verlossing en die bevryding van mense tot verheerliking van Jesus Christus. Van Jesus Christus. Amen. Ek los jou vanavond met die gedachte. Ek wil vir jou bid vanavond. En ek wil die Here vra vanavond om werkelijk in jou hartjie en in my hartjie en allemaal van ons harte, wil ek die Here vra vanavond om ek en jou te help om die Heilige Gees te leer ken. Ons kan hom ken. Ek glo met my hele hart, dis die wil van die Vader, dat ons hom sal leer ken. En is my werk om julle aan hom voor te stel, sodat julle kan sien wie hy is, sodat julle kan weet wie hy is, sodat julle kan sy leiding volg. Sy leiding kan volg en weet hoe hy werk hier op aarde. Kom ons bid vir mekaar. Vader, baie dankie dat ons vanaand vir mekaar kan bid. Reg oor Suid-Afrika, reg oor die wêreld. Here, help ons om die Heilige Gees in diepte te leer ken. Om te verstaan wie hy is, om te weet wie hy is, om te weet wat sy doel is, om te weet hoe hy werk en wat sy werking is in ons lewe. Here, help ons om u Gees te leer ken. Laat hy ons kan lei tot die verheerliking van Jesus Christus, ons Here. En dan, Vader, wil ek bid vir elkeen wat vanavond luister, of morgen, of wanneer ook al hulle luister, as daar 'n behoefte is, Vader, voorsien asseblief in die naam van Jesus, in elkeen se behoefte. Waar daar siekte is, genees my Vader. Waar daar behoefte is, voorsien, Here. Waar daar finansies tekort skiet, ondersteun en help, Here. Here, waar daar iemand verdwaal het op hierdie pad, bring hulle terug, Here. Waar daar iemand weggeraak het op hierdie pad, gaan haal hulle, Here, is ons kinderlike gebed vanaand. En bo alles, bind ons met die band van liefde. Here, nie 'n gewone liefde nie, maar die liefde van Golgotha is my kinderlike gebed in Jesus naam. Amen en amen. Baie dankie vir die saamkuier, baie dankie dat die woord van die Here geëer word ook in julle harte. Alles wat ons doen, doen ons tot sy eer. Halleluja. Tot môre aan. Groet ek jou in die beminnelike naam van Jesus. En onthou, wees lief vir mekaar. Gee om vir mekaar. En bid vir mekaar. Tot môre aan.